What's up jullie, welkom bij een Splinter nieuwe video. En in vandaag's video kan jullie zien, ons doen bykie een Fortnite video. So kom ons hoop recht in, ons gaan bykie react met die nieuwe season Battle Pass. So check jullie leiding screen jullie, dit is insane. Ek denk hierdie season gaan soos die season van wees. So as jullie video gaan geniet, alsjeblief maak seker om een like te drop en om te subscribe, ek sal dit regtig waardeer. En jullie ons sterk op pad na 500 subscribers toe. So as elkeen van jullie die video kan share, of die channel en via Chommy kan sê, ek sal dit rarig waardeer. So ja, hier sal begin ons jylle. Dit lyk klaar so goed die storyline en alles. Oh no way! Dit is awesome jylle. Sy het al nie raar geslaan, sy het so gauw cool. Op een flopper. Hy ry op een flopper. Sommer op een flopper jylle. En dan, boom, dan braai hy homself sommer. So cool. Jy kan ski, dis awesome jylle. Dis so cool om te kan ski is die beste ding ooit. Dis so energievol as ek so kan sê. En sy is kwaad. Auwe jylle. Lava Renegade. Betekent dit al gaan een tweede Renegade of iets uitkom, denk jylle? I do not have a clue. Ek love it jylle, die map lyk soveel beter en alles. Soos die flats kan my dalk een bykie irriteer, maar dit is awesome. Dit is cool. Splash down battle pass. Dit is awesome jylle. Ok, dit gaan nog aan. Ok, dit gaan nog aan. Welcome to the waves, and to your very own Fortilla. Here you can unlock challenges and buy the battle pass to recruit this unsinkable crew of drifters. This little starway is Kit. Kit. Oh, they grow up so fast. I invited Aquaman. So I said, can you wear a shirt? He said, no. Then there's Jules, master engineer, with her incredible creations. Explore the Fortilla to meet everyone in our crew. Plus, check out the Builder Brawler. With the battle pass, you can design your own. Ek sing uit na dit jylle om my eie umbrella te maak. Throughout your adventure, there'll be new areas to explore. Dis cool. New ways to get around. No way, jylle. New surprises. Watch out. No way. Dit lyk awesome. Buy the battle pass and unlock your team of drifters. Start designing your custom brawler. Earn 1500 V-Bucks and more. So what are you waiting for, mate? Dive in. Huh, mate? Australian accent, laddie. I'm from Australian. Oh, nie Australian nie, maar I'm from Australia. Ja. Ek gaan nie nou die barrel best koop jylle. Gaan maar net aangaan. En eerste skin klaar is hy wenner. Ek gaan nie ook nie. Dis clean jylle. Soos rarig. Vir die eerste skin is cool. Tweede skin fight. Vir die eerste en tweede skin in die barrel pass is dit actually baie baie goed jylle. Actually insane. As ons dan ang beweeg, het ons hierdie free V-Buck, stand ons die glider, backpack, ek gaan net vinnig deur gaan jylle. Dan het ons dual pickaxes, ek like het nie so erg nie. Ek gaan net vinnig, reg baie vinnig deur gaan jylle. Scuba Jonesy, away! Ek gaan definitief die battle by scoop, soos van die season, maar seker nie nou nie jylle. Nog V-Bucks, altyd goed. Ion Blades. Dis een koopie. Oh, het verander! Soos in een single pickaxe en dis cool. Nog V-Bucks. So square. Is alright. Jewels, pretty cool. Dive knives. Dan het ons nog een skin, een Voyager. Dis my pretty cool skin, ek gaan nie ook nie. Tippie tap. Ek gaan nie ook, maar die dance is cool. Die dance is insane. Nog een dance. Dis cool, die dance is rarig cool jylle. Ek love die image. It's insane. Insane. Nog een skin, nie te sleg nie. Comet Crasher. Dan het ons, wat het ons nog jylle? Season 3, Mikey the Rain, of Stormy, Mikey the Rain.
En dan, wat? 2 tier 100's. Hoe werkt dit? Dit is iets niets. Dus dat is 2 tier 100's. Living up to show or lives through colors. Dit is so cool, hè? Dit is rarig iets wat ons nog niet gekry het nie. 2 tier 100's. It's pretty neat, hey? Pretty neat. En, ja, dit, ek love soos die Battle Pass lobby ding. En dan die lobby self lyk ook nogal cool. Dit lyk vir my bietjie leeg. Ek gaan nie jokkie, maar dis alright. Kom ons check die items op gegooi. Jy het enig iets verander. Allowed asjeblief vinniger. Asjeblief. Okay. Battle Pass. Ek gaan nie naar die Battle Pass klip nie. Dream Feed. Awesome. Maar ek worry nou nie eintlik oor die Battle Pass nie. Maar dit is een goeie item shop. Ach, ek worry nie oor die item shop nie. Starter pack is nie daar nie. Anders het ek nou die starter pack gekoop. Dan kon ek nou die avond ook al gekoop. Maar jylle, kom ons hop reg uit in een solo game en kom ons kyk as ons die wig rooi kan kry. So ja, ek sien jylle in die game. So, ons gaan sommer een lekker early dropie so vat. O ja, en lyk my die karre is nog nie in die game nie, vir een of ander rede. Maar dis alright jylle, want as die karre uitkom, gaan ons legit awesome video's doen. Ons kan 4-wheel, 4x4 in Fortnite, street racing in Fortnite, ons kan die type goed doen, soos een barrel lab en die goed, maar ja. Wacht, waar is ek nou? O, te sweaty sands! Wow, ek toch is jyltemal een nieuwe plek, te sweaty sands, my jette pitte. Kan jylle, oe, enemy by my, al klaar. Ek hoor al shotgun, dis so sleg. Okay, wacht, ek gaan net eers heel. Ek gaan net gaan biggie pop. Een biggie ammo kry. Hy is onder my. Ek wil rest in peace vir ons maaikie daar so. It's been a long day without you, my friend. Ok jylle, ons gaan nou wen, ek worry nie. Nog mens, ek gaan hulle net rush en ons gaan een high kill game kry en ja. Oh my days, ek lag, 400 ping, let's go, wee. Ok, Sweaty Sands like actually dope, soos met hierdie alles by en alles. Ek is op 500. Doe maar jylle. Hello my fellow friend. What's going on, laddie? Ek is jammer, maar hierdie shotgun is so... Ok jylle, ek beloof as ek daar dood gegaan het, het ek die game gaan uninstall. Want die shotgun is so trash. Ek hoor nou weer shield, want een of van die weirdo het my shield gevat, jylle. So nou, ek hoor ek eers weer shield. Jeeg, ek het attack gekry. Ek kom nou eers weer achter, let's go. Waar is ons maaikie nou julle? Ok, gebruik al chalk splashes. Geniet jou leven door om dit te doen. Come on, Larry, waar is jy? Oh my word! Het is so irriterend, want hy het high ground. Okay, ek het amper vir jou joke geval. Pfff!
me at lag. Wait, yuck zone! Jette, ek het nie eers dit agtergekom nie. Hy het homself doodgevang. O, maar hoor het julle. Wacht, daar is een shark. Wat kan ek doen met die shark? Gaan hy my doodmaak of wat? Moet nie sê hy gaan doodgaan nie. Awesome! Julle, dit is so legit. Dit is so cool. Oh, away! Dit is so cool. Just going with my buddy, you know. Dis my, dis my, dis die boykie, julle. Die is die boykie, ek worry nie. Woo! Dit is legit, julle, ekie. Cruise net hier so, met my strand girl, met my wacht, wat noem hulle dit? Die strand. Nou maak hy my dood of wat? Okay, maar dis legit, ek gaan nie op. Dis actually legit. Okay, akkoord. Ai! Well, I'm out. Ek wil nie geëet word door 'n shark nie. Definitief nie nou nie. Dis nie vandag die dag om dit of geëet te word door 'n shark nie. Of die Afrikaanse woord aai. Maar dis pretty cool dat jy kan ski agter 'n shark. So ja. Ek wens dat die karre is nou ergens sodat ons met die karre kan ry, jy weet. You know what I mean? Ok jylle, akkoord mats. As iemand my nou rush en hy het soos trillion mats, dan is ek gebreek. Dan is ek kas toe. Of weet, ja, ek gaan net hom afbreek, stel het so. So ek gaan net een bykie een mats hier so kry, my boykies, en dan gaan ons die pad vat. Lulululul. Om my hoor te, dit is so glitchy jylle, soos vertuig goed is so glitchy, so as pickaxe en dan hoor ek niks nie, en dan skielik breek die ding net. Of as ek op een ding wil spring, dan glitch ek altyd terug, of lag ek altyd terug. Het hulle hierdie ietsie verander? Ah, nie veel nie. Soos ek weer een harpoon gun, daar door soos memories, as jylle mooie memory het, soos door terug. Ek wou daar harpoon gun gevat het, maar toe besluit ek fishing rod, want ek het al gesien dat mense lekker agter 'n shark kan ry. Of ski. Ek wonder of jy dit met 'n boot ook kan doen, om die fishing rod in te gooi en dan trek die boot jou. Dit sal nog ons alweer wees. Kijk, gaan hierdie definitief sit, Porele. Definitief. Wat ek kort kills. Maar die vraag is, waar is die mense? Gebeur het daar aan die... Ek wil dit werk. Ek is jammer, ne? Charge shotgun, ek gaan nie daar ringvat nie. Jammer vir die waar die geweer like. Ek is jammer, maar dis nie vir my die geweer nie. It's not meant for me. Stockpile. Owe. Jee, ek het V-Bucks gekry. Weet julle wat, ek kan actually die Battle Pass koop net door om die free V-Bucks te kry en dan kan ek die Battle Pass ook koop. Want I don't have the money, you know. Except if you want to donate, it will be very nicely. Ek sal link in die description sit julle. Link in die description, definitief. Oh my days!
mijn kabel plammen. Sorry dan. Kom ons doen wat laserbeam doen. Ja, ik ook. I need people, people, people. I need the people. Ek hoor mense, julle. Ek hoor mense om te rush. Wat is daar? Is het AI's of iets? Een massive build fight. Wat is dit? Is het soos henchpins, maar net, ja. Oké, een nieuwe brug. Een boot in die brug. Legit, julle. Dis so cool. A lot of auto. Okay. Is hier nie een kar nie? Hier moet ons eindelijk een kar staan, want dat was auto, maar okay. Okay, groot bold van daar so, dit kan ek sien. Maar ek gaan nou gaan vir die daap, julle. Ek gaan nou nie mense rush onnodig nie. Ek gaan gaan vir die wieg, okay? Definitief gaan vir die wieg rooi. Was daar dan net iemand wat al geëerd het? Nope. We gaan definitief naar die mini skrywe daar lê en hierdie. Julle kom dan below asseblief wat dink julle van die nuwe season? Ek dink dis al weer. Vijf mensen weer. Ek gaan maar net hier in die rand play julle. Ek wil nou nie mense soos rage goed nie, as julle verstaan wat ek bedoel. Ek gaan maar probeer shots inkry by mense. As dit nie werk nie, dan weet ek nie. Ek gaan maar net rustig. Ek gaan maar net chill julle. Ek wil nou gaan vir die week. Shame, julle. Hy was AFK, julle. Jog, ou 7 launchpads. Check al, julle. Jette pitte. Kijk, 4 mense oor, 5 kills, not too bad, maar... Ja. Dis alright. Ek het a legendary scar letterlijk net daar gelos, julle. Hoe dom is ek? Ek sit so by die bolt is ook terug, want dis is die favorite ding. Soos jy kan insane snipe sheet met hom. So dis een van my favorite gewere wat teruggekom met julle. Dit in die hunting, definitief, for sure. Daai ou moes fall damage gevat het. Hy moes net. Daar is nie een manier dat hy nie full damage gevat het nie. Gas a grub. Dis die nieuwe landmark. Jette, boys, hierdie man dink sommer dis World Cup. Oké, wacht, as ek een... Oké, daar is nog een oukie daar. Staan vir my stil. 24, nice. Hy man het ook seker 'n sniper. Hy moet net lank piek. Okay, hy wil nie dit doen nie. Okay, ek gaan speel als vir die World Cup is julle. Want ek wil veilig wees. Ek wil die week kry. Ek is in die World Cup julle, kyk hier so. Ek tunnel, he. Kyk hier.
Oké, dan allemaal box op. Wat is dit? Oké, ik ga net hier een ookie probeer rush. Wat nee daar klop. Awee, oké, jylle, ek moet die weer kry. Ek gaan kyk of hy 'n sniper het. Dis 'n shot. Hy moes geroot het. Nee, hy is daar. Nee! Nee. Die man denkt het is World Cup, boys. Piek mij net. Ja, soos dit. Piek mij. Piek mij soos wat je nou doen. Ek sien jou met jou score. Ek sien jou, my seun. 3, 2, 1. Piek nou! Krak. Let's go. Drink. Zak, je hebt hem gekrakt. Let's go. Piek net weer. Let's go, jylle. Let's go. Let's go, boys. Vic Roy for the season. Let's go, jylle. Let's go. Return to lobby in your Okay, so jylle, die is die glider. Die wat van jylle wat gewonnen het. Die is die glider. En ja, is pretty cool. Ek gaan hem net al so equipped. Climb, 100 V-Bucks, let's go. En, ja, jylle, ek hoop jylle het die video geniet. Asseblief, as jylle het, maak seker om een like te drop. Ek sal dit regtig waardeer. Kry ons een lekker week rooi vir die video. En, ja, as jylle enjoy het, asseblief maak seker om een like te drop. En ek sien jylle in die volgende video.